Hallo en welkom by Farm Space. Ons is hier by die 23ste Oosterlike veiling by Rustic Fields net buite Middelburg. Ons praat bietjie met Harry, hy is die organiseerder van hierdie dag. Ons wil net sy gevoel kry voordat die veiling begin. Harry, hoe gaan dit? Goed, Emilie. Goed, dankie. Vertel ons bietjie, Harry. Die 23ste Oosterlike veiling, wat beteken hierdie dag vir jou? Man, dit is 'n amper tradisie en ons het geskuif van Standerton af, is ons tweede jaar by hierdie lieflike plek. Gisterand het ons nou lekker gebraai, 'n klomp mense was hier so en ons het lekker gebraai en gekuier. En vandag 11 uur begin die veiling. So ons is klaar reg, die mense kan maar kom. Nou sê my bietjie, Harry, hoeveel diere is hier vandag? Ramme, ooe en die kommersiëles? Die ramme is so 35 stoetramme. 65 kommersiële, ag, stoetooie en dan kommersiële ooie so 100 kommersiële ooie. Met wat dragtig is, met lammers, alle verskillende stadiums en wie is 'n paar droë ooie ook vir die ouens. Nou sê vir my, Harry, wat kan boere verwag as hulle hiernatoe kom? Diere spesifiek, die genetika, topklas genetika soos altyd wat ons verwag van die Ile de France. Wat kan hulle nog verwag? Ja, die ouens het hierdie jaar uitgehaal en gewys. Hierso is topdiere. Hulle kan kyk na genetika wat jare nog van die ingevoer is wat hulle terugstam en hulle kan kom kyk, die skape wat op die veiling is, het 99% goeie syfers en is uitstaande diere. Die ouens haal nie skape uit om net te verkoop nie. Hulle haal die beste uit om na hierdie veiling toe te bring. En dit lyk baie goed. Ek sê vir jou sê, ons het nou gisterand deurgegaan deur hierdie skape. Ons het amper nie gekry om af te keer nie. Dit is fantasties. Ek sê vir jou, gewoonlik op so 'n veiling is daar 'n hele paar wat afgekeer word. Ons het gesukkel om een af te keer. Harry, is daar iets wat die mense kan uitsien? Is daar 'n verrassing wat vir hulle dalk wag as hulle hiernatoe kom of moet hulle maar net kom en kom self kom uitvind? Nee, hulle moet kom, want hierso is lekker eetgoed om te nuttig. Baie koeldranke en drankies om te hierso stalletjies van Alzo, al ons borge, Ectoshield is hierso, BKB, hierso is voerbakke en goed om te koop. Die ouens kan net kom kyk en hulle geniet, en as hy iets vir skaap nodig het, die skaapmedisyne, die ouens kan hulle goeie raad gee en hulle kan net kom kyk hoe moet goeie genetika lyk. Harry, dankie baie. Alles van die beste vir julle veiling. Dankie, ons sien uit. Ah, sê dankie, min. Right, dit was Harry hierso van die 23ste Oosterlike veiling net buite Middelburg. Hy het vir julle gesê hoekom julle moet kom. Nou moet julle opdaag. Sien julle nou nou.